ons voor die stem, die vrouw die zal ik stuur, om die wereld te leer van Godse liefde. Goedemorgen, geliefde. Is jy al te nagekom? Het jy al seer gekry? Het iemand al iets gedoen wat jou so diep geraak het, dat jy in jou menswees diep gekrenk is? Dis dan baie seer, nie? En baie keer sal ons oor sulke omstandighede sê, ek sal vergewe, maar ek sal nie vergeet nie. In hierdie week waar ons in ons dagelikse oordenking stilstaan by wat ons kan, wil ek vanmorgen 'n vers saam met julle deel, wat verteenwoordig is van soveel baie ander verse, wat precies dieselfde sê, maar vanmorgen haal ek dit net uit Efesiërs 4 vers 32 uit. Paulus is besig om vir mense te skryf hoe hulle kan lewe as Christen mense. En dan die een ding wat hy vir hulle in vers 32 sê is die volgende: wees goedsgesind en hartlik teenoor mekaar en vergewe mekaar soos God julle ook in Christus vergewe het. Vergewe. Ons moet nie dink dat ons nie kan vergewe nie. Al is ons seer hoe diep, ons kan vergewe. 'N lewe van onvergewingsgesindheid is 'n lewe van woede, is 'n lewe van bitterheid, is 'n lewe van emosionele, geestelike en fysiese negativiteit en ongesondheid. Al hierdie goed gebeur in 'n mens se lewe wanneer die onvergewingsgesind is. En wanneer Paulus met Christenmense kom praat in Efesiërs 4, dan wil hy hulle bekendstel aan hulle lewe, dinge wat hulle kan doen. En dit begin sommer eintlik al hier in vers 25 of in vers 17. Waar hy dit verduidelik, en jy kan dit gerus bietjie deurlees en bestudeer hierdie week. So dis die riglyne vir die nuwe lewe, om te sê wat jy kan, en hy sluit as 'n hoogtepunt al hierdie kan dinge af met: jy kan vergewe. Ek weet, dit is die moeilikste ding, maar ek weet ook, dit is die kragtigste ding wat jy kan doen. Hoekom sê ek dit is die kragtigste ding wat jy kan doen? Want dit is 'n Jesus aksie. Dis die ding wat Jesus kom doen het. Dis hoe hy die oorwinning kom behaal het. Want hy het vir ons kom wys, hy het vir ons kom leef hoe lyk vergifnis. En hy het dit gedoen tot die dood aan die kruis. Sy laaste woorde was woorde van vergifnis: Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Tot die einde vergewe hy. 'N kragtige ding, 'n Jesus ding. En as ons dan nou sulke liedjies sing soos ons word meer en meer soos Jesus, of dat die beeld van Christus in ons gesien mag word, dan is dit mos nou die een ding. As ons die werklike krag van Jesus in ons wil laat sien, dan moet ons by vergifnis uitkom. Want ons kan. Dit is nie buite die Christen mense vermoë om te vergewe nie. So daardie hele ding van vergewe, ek sal vergewe maar nie vergeet, daai ding, dit bestaan nie in ons woordeskat nie. Ons vergewe eenvoudig, kragtig, soos Christus vergewe het. En die saak is afgehandel. Ek het ook gesê, dit is die moeilikste, want dit is juist dit wat Christus sy lewe gekos het. So daarmee sê ek vir jou, en ek erken saam met jou, dit is moeilik. Maar dit is die een ding wat die moeite werd is om te doen. Want daarom leef Christus in ons. Daarom het hy sy gees in ons gegee, sodat ons die vergifnis sal kan doen. So wat hierdie gedeelte van môre vir ons sê is, dat ons kan vrykom van die negatiewe bande van onvergewingsgesindheid deur 'n wedersydse vrymaak aksie. Want wanneer ek vergewe,
dan word ek gesond, as ook die een vir wie ek vryspreek. Dis wat jy kan doen. Shalom. Here ons, meld ons aan, raak ons aan uit die vuur. Maak ons mans van die woord, laat ons aan met u geer. Ons sal gaan, ons sal leer.